Jesus, kom toch gauw, kom. Where you go, I'll go. Where you stay, I'll stay. When you move, I'll move. I will follow. All your ways are good. All your ways are sure. I will trust in you alone. Higher than my sight, high above my life. I will trust in you alone. Where you go, I'll go. Where you stay, I'll stay. When you move, I'll move. I will follow. Where you love, I'll love. How you serve, I'll serve. If this life I lose, I will follow you. Yeah, I will follow you. Yeah. Light into the world, light into my life. I will live for you alone. You're the one I seek, knowing I will find. All I need in you alone, in you alone. Where you go, I'll go. Where you stay, I'll stay. When you move, I'll move. I will follow you. Whom you love, I'll love. How you serve, I'll serve. If this life I lose, I will follow you. I will follow you, yeah. In you there's life everlasting. In you there's freedom for my soul. In you there's joy, unending joy. And I will follow. Where you go, I'll go. Where you stay, I'll stay. When you move, I'll move. I will follow. Whom you love, I'll love. How you serve, I'll serve. If this life I lose, I will follow. Where you go, I'll go. Where you stay, I'll stay. When you move, I'll move. I will follow you. Whom you love, I'll love. How you serve, I'll serve. If this life I lose, I will follow you. Yeah, I will follow you. Yeah, I will follow you. Yeah, I will follow you. Yeah. Dank nou allemaal God, met hart en mond en handen. Loof hom wat wonders doen, tot in die verste lande. Van vroeg van kindsbeen af, het hy ons trouw bewaar, en tot vandag toe nog.
Wena upake me, siyakubonga Baba, akekufanana, siyakubonga Baba, wena upake me, siyakubonga Baba, akekufanana. Siyakubonga Baba, wena upake me, siyakubonga Baba, akekufanana, siyakubonga Baba, wena upake me, siyakubonga Baba, akekufanana. Dankie, almal kan ons sitplekke weer inneem. Ons gaan nou die offergawe opneem en ons nooi u uit om te belê in u gemeente, om te belê in die visie wat die Heilige Gees op leierskap se harte geplaas het. So die mense wat opneem kan gerus begin opneem. Ons gaan 'n nuwe lied speel. U kan saam sing as jy dit ken terwyl die offergawe opgeneem word. Hier is die kerk, hier stel ons aan, ons is gekies, hier gee ons die guns, laat die Gees oor ons elkeen kom, maak hier die wil, deur ons bekend, net soos dit is, dat mense dit ken, laat die Gees oor ons elkeen kom. Laat ons dien met ons lewe, waar ons is, u liefde bring. Elke mens sien as die tempel, deur genade u goedheid bewys, waar die kerk van die liefde getuig. Hier is die kerk, hier stel ons aan, ons is gekies, gee ons die guns, laat die Gees oor ons elkeen kom. Hier is die kerk, hier is die kerk, hier is die kerk, hier is die kerk. Gemeente, terwyl ons so sit, kom ons bid saam oor die offergawe wat nou ingeneem is. Here, u is die Here oor alles. U is ook die Here oor ons geld. Dis bid ons, Here, dat u Heilige Gees oor elke sent en elke rand sal waak en oor elke hand wat daaraan vat. Here, stuur u geld na u mense en na u wêreld toe, soos wat u
goed dink. En mag U ons gebruik slegs om daardie geld te bestuur waarheen U wil hê dit moet gaan. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Gemeente, terwyl ons in daardie stemming van gebed is, kom ons sing saam. Ons kan dit sit en saam sing. No longer slaves. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again into a family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Child of God. You split the sea so I can walk right through it. My fears are drowned in perfect love. You rescued me and I will stand and sing. I am a child of God. Yes, I am a child. I am. Child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child
Liewe Here, wat 'n ongelooflike voorreg is dit om vanmôre na U te kom. Wat 'n voorreg om vir U as God te hê. Dis vir ons 'n jubeldag. Here, U was in hierdie week vir ons so goed. U het vir ons water geskenk uit die hemel. Ons het dit gevra. En Here, al word ons nat, en al raak dit koud, dan kan ons net sê, U is groot, U is goed, want U gee. Here, ongelooflik is dit om vir U as Vader te hê. En hierdie dag prys ons al hierdie vaders wat sit in die kerk. Daar is so baie pappas. Elke kindjie vanmôre opgestaan en sommer net iets spesiaals gedoen vir pappa. Maar daar is van ons, Here, wat nou nie meer 'n aardse pappa het nie. En daarom kan ons vanmôre vir U loof en prys. Want vandag is Vadersdag. En as ons hier sit, dan dink ons nie net aan ons aardse pappa nie. Ons het 'n pappa in die hemel. Ons het 'n Vader, groter as enige aardse vader. En vir elkeen van ons is dit dus vandag Vadersdag hier in U kerkgebou, omdat ons vir U kom prys daarvoor. U sal ons nooit wegstoot nie. U staan hier by elkeen van ons. En al selfs as ons hier uitstap, gaan U ons hande vashou. U is elke oomblik van elke dag by ons. Geen aardse pappa kan dit doen nie. Dankie dat U vir ons so lief is. Dankie dat ons vanmôre vir U daarvoor kan loof. En Here, as dit dan nou stil word in ons harte, omdat ons gaan kom luister wat U diensknegt vir ons wil sê, dan wil ons vra dat U sal gee dat alle ander dinge sal wegraak, maar dat ons sal luister wat U sê. Dit is die woorde wat U vir hom op die hart gelê het. Maak dit stil in ons, Here, want ons wil luister. Amen. U kan ons hoor as ons vandags na die orgel luister, dat dit iemand is wat die orgel speel wat regtig 'n verhouding het met die Here en lief is vir die Here. En daarom het ek vir Susan gevra om vanoggend te bid, omdat ons almal hier het 'n verhouding met die Here, elkeen van ons, in 'n besonderse sin. En daarom is ons 'n groet gelowiges hier saam. Dis 'n koue wintersoggend. Dis 'n uitnaweek vir die skole en dit is lang naweek, nie regtig nie, maar is gister vakansiedag. En is vir ons besonder dat U nog steeds hier is. I just want to say welcome to some English-speaking people here. Bali, I want to say welcome to you. I can't speak Sotho, but you're here every Sunday and you're part of our congregation. Ek wil ook sê dankie dat is twee mense wat vanoggend hier is wat vir my in hierdie week gesê het, maar Fani, ons glo nie regtig nie. Maar ons het een Sondag hier by julle kerk geloop, en ons was op pad na 'n ander plek toe, en toe kom ons net in en ons ruik hier die heerlike koffie, en ons besluit maar, so wie nou by 'n koffieshop dan gaan sit, ons gaan sommer hier koffie drink. Hulle sê, en sedertdien is hulle nog elke Sondag hier gewees, net omdat hulle iets ervaar van die liefde van Christus. Ek wil net, ek nooit mense uitsonder nie, want mense kom sluip partykeer net hier in en kom sit hier om net die Here se teenwoordigheid en wil juist nie uitgesonder word nie, maar Andrei, ons moet nou om eendag, Andrei van Romance is hier so met sy familie amper elke Sondag, en ons moet nou om eendag vir jou laat sing, hier saam met ons, hoor, asseblief, ons weet jy is hier, en is lekker vir ons dat jy hier is. Dan vriende, wil ek sommer net sê, wat is 'n kerk, en wat is ons gemeente, en wat is Sondag? Hoe sien ek dit, as u wil weet, want
Dis waarna toe ek in my kop die hele tyd werk. Soos die eerste ding wat jy wil tog weet as jy in 'n taxi klim of in 'n bus of in 'n vliegtuig is, jy wil niks weet wie se bestuurder of jy wil net weet waarheen is daai bus of daai vliegtuig of daai taxi op pad. Dis al wat jy wil weet. En waarheen ons op pad is, met Sondag met ons dienste, vriende, sien 'n groot stoor soos wat baie in Nigerië en in Afrika is. Hulle het hierdie verskriklike lang store, nê, wat hulle televisiestelsels so sit en waar mense in hulle duisende bymekaar kom op Sondag in Nigerië byvoorbeeld. Ek het 'n vriend wat vir die foto's daarvan gewys. Hy sê as jy 'n groot vragmotor in Nigerië sien ry met honderde singplate op, moet jy weet daar gaan iewers weer 'n kerk opgesit word. En hoe ek ons gemeente sien is net 'n groot stoor op pilare en daar's nie vensters en deure nie. En dan kan mense wat verskillik warm kry in die son en swaar kry, kan onder hierdie dak inkom en op 'n Sondag net bietjie van ons liefde, ons genade, ons koffie, ons druk, ons is lief vir jou beleef. Of iemand wat daar buite verskillik koud kry, of iemand waarmee dit swaar gaan, dat hulle onder hierdie dak van genade kan inkom en iets van God se teenwoordigheid deur ons kan ervaar. En dan vriende, sal dit lekker wees as hulle bly, maar dis nie waar ons gemeente daar is nie. Dan kan hulle ook maar weer gaan. En dan kan hulle weer later terugkom. Dis 'n vrye assosiasie, maar mense sal hier wil bly as hulle iets van ons liefde en ons omgee op Sondag hier beleef. Vriende, so baie welkom en mag vandag regtig vir 'n wonderlike dag wees. Ek gaan nou vir die pappas sommer net welkom sê en so, maar voor ek dit doen, George, ek sien nog vir jou daar agter, George die koster. Kan jy net gou vorentoe kom asseblief? Hy's nog besig om, soos hy altyd is, om glase weg te pak en goed aan die kant te maak. George, kom net gou. Ek het jou gesê verlede Sondag, maar ek het nou met 'n slapriem gevang. Ek doen dit nou vandag. Vriende, George is hoe lank nou by ons in die gemeente al? 1 Oktober 7 jaar. 7 jaar. So jy hou 'n datum, 'n rekord. Vriende, George het gister verjaar en weet u, laat aande as daar 'n troue is in die saal en dan moet toegesluit word en dan moet alarmsangse en die basiese goed moet net opgeruim word. Vroegoggende, 'n koster in 'n gemeente, almal is sy baas. Hulle moet net oral hardloop en oral werk. En George, baie dankie daarvoor en dat jy dit met soveel oorgawe en soveel liefde doen en dat ek my net altyd kan bel en sê George, daar's nog iets. Ons is vir jou en Lisa en die kinders baie lief. Dankie vir al jou harde werk in die gemeente en mag die Here jou nog lank spaar vir ons. Dankie vir. En ek hoop jy het 'n lekker dag gehad gister. Vriende, kom ons gee sommer vir hom 'n lekker hande klap. Feels vriende, en nou wil ek graag vir Junaide Winnaar vra om vorentoe te kom. Sy gaan vir al die pappas baie geluk sê en sommer 'n mooi papadag toewens. En daarna wil ek vir Milena vra, albei ons gemeentekinders, om vir ons 'n pragtige lied te sing. Junaide, jy gaan in hierdie ding hou hom net lekker naby in jou mondjie oor, hou hom baie naby. Hierdie is 'n boodskap vir al ons pappas. Sekere dinge in die lewe is baie belangrik. Eerlikheid, vertroue, standvastigheid en medemenslikheid. Dit is dinge wat ons bewus maak van wie en wat ons is. Dit is eienskappe soos die wat ons by ons pappas geleer het. Pappas, baie dankie vir alles wat julle vir ons geleer het. Dat julle vir ons sorg en vir al julle liefde. Ons is trots om julle as pappas te hê en is baie lief vir julle. Gelukkige Vadersdag. Dankie.
is nutteloos verspil, maar U sien ver oneindig ver. U sien my honger dors, nog voordat ek kon skuld bely, druk U my aan die bors. Genade onbeskryflik groot, daar's fees ek is weer tuis. U sien bring my verlore mens weer in die Vaderhuis, weer in die Vaderhuis. Vriende, Robert, jy en Karin kan maar daai universiteitsgeld, Milena is die deur Opera en ons eie Mimi Koetse, julle kan maar daai geld betaal, hoor, is elke sent werd. En gelukkig het Jonay nie nie as eerste nie, want sy is een van Klein Gim se beste sportvroue, so sy kan haar balans hou. So, vriende, kom ons sit so, dan raak ons net stil by die Here. Here, ons weet net dat ons weet dat U leef. Ons as mense is gebore en groot geraak met sintuie. So ons wil aan die bank vat of aan ons man se hand nou vat. Ons wil ruik. Ons wil sien en ons wil hoor. Dit is hoe ons in hierdie wêreld gekom het, Here, deur sintuie. En dit is ons paradigma van waaruit ons leef en dink en elke dag funksioneer. En daarom is dit al wat ons ken. En daarom moet U verstaan, Here, dat dit vir ons moeilik is om aan U realiteit te glo. Maar Here, wanneer ons met sekere goed in hierdie wêreld te doen het, dan weet ons net dat ons weet dat U meer reëel en meer naby aan ons is as ons man se hand waarin ons nou vat, of ons kind wat langs ons sit, of die bank waarin ons kan vat. Dat U vir ons nie sintuiglik nie, Here, maar diep emosioneel, diep vanuit ons gees, net kom bevestig dat U leef. En daarom, Here, kan ons saam met Paulus, met elke martelaar in die verlede, en elke gelowige wat vanoggend hier sit, en as hier iemand inkom en sê, maar as jy Christus bely, dat Christus leef, dan gaan ek jou lewe neem, dat ons saam met almal kan sê, dan moet jy maar skiet. Want op 'n diep wete, wat ek nie vir iemand kan verklaar nie, weet ek net dat ek weet, dat U leef. Here, elke keer as ons in die natuur sit, en ons sien die majestueuse berge, wanneer ons daar deur die 7-week-spoort ry, of Here, wanneer ons daar by die Victoria watervalle na daai skouspel voor ons kyk. Of wanneer ons die son sien sak agter Tafelberg. Of Here, wanneer ons in die stilte van die Tankwa Karoo kom. Of Here, wanneer ons ons eersteling of ons babietjie in ons arms hou en net weet, Here, dat daar kom miljoene goed met hierdie kleintjie verkeerd gegaan het, maar hy het nie. Of Here, wanneer ons uit U woord uit lees en die nabyheid kan ervaar, dan weet ons net dat ons weet dat U leef.
Heilige God, en ons wil vandag net laag voor U kom buig, saam met die engele, saam met die serafs. Here, en vir U kom sê dat U heilig, heilig, heilig is. Here, maar daar's nog 'n manier hoe ons U tasbaar kan ervaar. En dit is wanneer ons 'n straatkind met liefde beheen. Of wanneer ons daar by die crash met 'n klomp klein kindertjies met hulle werk. Of wanneer ons die omgee tussen Suid-Afrikaners kan sien. Dan weet ons net dat U leef. Here, kom maak vir ons vanoggend ook weer bewus van U leef wanneer ons die woord na luister. Help vir ons om U tasbaar te ervaar wanneer ons hier uitstap vandag. Want U sê in 1 Johannes 4 vers 12, as ons ooit wil weet of U leef, moet ons 1 Johannes 4 vers 12 gaan lees, waar daar sê, wanneer julle mekaar liefhet en wanneer julle mekaar dien, sal julle in julleself dit ervaar en weet dat ek leef. Help ons daarmee dat ons dit sal smaak. Ons vra dit in U wonderlike naam alleen. Amen. Vriende, kom ons blaai vanoggend na Johannes 20. In die wonderlike woord van die Here gaan blaai ons na Johannes 20. En ons gaan met mekaar saam lees vanaf vers 19. Daardie Sondag aand was die disippels bymekaar, alhoewel die deure gesluit was, omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, vrede vir julle. So daar kom die eerste misterie wat ons nie verstaan nie, ek verstaan dit ook nie, ons verstaan nie dit nie, hoe Jesus gelyk het, hoe sy liggaam was, hoe lyk 'n verheerlikte liggaam, gaan ons dieselfde as hy wees, want hy het opgestaan uit die dood, so hy kon sommer so deur die deure en deur die mure inkom en tussen hulle verskyn. Amper soos 'n spook, amper so iets, maar terselfdertyd het hy ook vir hulle gesê, kom ons braai 'n stukkie vis en het hy ook geëet. Okay, so ons verstaan nie dit lekker nie, maar hy kom voor en hy staan by en hy het vir hulle gesê, vrede vir julle. Vriende, en dit is ook 'n Johannese tipe woordspeling, jy gaan dit nie sommer in die ander evangelies op daai selfde manier kry nie, so die Johannese gevolg, of die mense wat Johannes geskryf het, gaan baie gebruik maak vir vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. Thomas, wat ook Didimus genoem is, een van die 12, was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. En miskien moet ons net gou daai woorde onderskei. Vriende, vir ons is die woorde Here en Jesus en Christus 'n middelaar is pas in dieselfde sinnetjie in, maar nie vir die mense in die Johannese tyd nie. As jy daar iemand Here genoem het, die Grieks daarvoor is Kyrios, en dan die Hebreëus is die Messias. So dan sê jy dat dit die lang verwagte Messias wat uit Jesaja uit al voorspel is, dat hierdie Jesus, hierdie ou wat nou voor ons staan, wat saam met ons boom geklim het en saam sy pa houtwerk gedoen het en saam met ons gespeel het, dat hierdie ou is die Christus. So die oomblik as jy die woord lees en jy hoor die woord Here of Christus, dan moet jy weet hierdie mense is 'n klein groepie wat dit raak sien, want die ander mense het hom glad nie erken as Christus nie. En dis hoekom hulle hier sê, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger in die merke van die spykers steek en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. En dit is baie interessant, Etienne het Dinsdag aand toe ons hieroor gepraat het gesê,
Ons praat altyd van die ongelowige Thomas en ons skryf hom al 'n bietjie af as 'n ongelowige ou, maar daar staan nooit dat Thomas nie in Christus geglo het of in die Messias geglo het nie. Die staan wel net dat hy nie sy mede-disippels geglo het nie. Alraight, so hy het gedink hulle het maar net vir hom storieetjies vertel. So hy glo hulle net nie. 8 dae later was Jesus se disippels weer bymekaar en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê: "Vrede vir julle." Daarna sê hy vir Thomas: "Bring jou vinger hier en kyk na my hande. En bring jou hand en steek hom in my sy en moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig." En Thomas sê vir hom: "My Here en my God." Hier is die ongelooflike woorde. Met ander woorde, die hemelse bewoner, die een wat afgekom het om vir my te kom sterf, van wie Jesaja vir jare al voorspel het. Thomas sê dit vir hom: "My Here en my God." Toe sê Jesus vir hom: "Glo jy nou omdat jy my nie sien nie? Gelukkig," en hier praat hy van die paraliete in 2018. "Gelukkig is die wat nie gesien het nie en tog glo." Ons klomp wat volgende hier bymekaar sit, hy praat hier oor ons. Ons het niks gesien nie, maar ons glo tog. Anders sou jy nie in die koue volgende opgestaan het nie. Dit rig jou lewe. Dis jou identiteit. Jesus het nog baie ander wondertekens wat nie in hierdie boek geskryf is nie voor sy disippels gedoen. Maar hierdie wondertekens is beskryf sodat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat sodat jy deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Vriende, kom jy en ek raak stil voor die Here en ons vra vir die Here dat hy self in ons harte vanoggend sal skryf. En nie Fanie nie, maar hy self deur hierdie 2 pragtige liedere in gebed saam te sing.
Vriende, verlede week het ons, die van u wat nie was nie, vir mekaar gesê dat ons in 'n wêreld leef waar die wêreld vir ons al hoe meer vreemd raak. En is nie te sê dit raak slegter nie, dit raak net vreemder vir ons. Omdat in 'n sekulêre wêreld waarin ons leef, het daar twee groot skuwe plaasgevind. Die eerste ding, 'n sekulariteit beteken dat die drie pote waarop die swart pot staan, al drie daai goed het geskuif die afgelope 30 jaar onder ons oë. En die uitvloeisel daarvan, die simptome is goed wat ons elke dag mee te doen het, wat ons nie lekker verstaan nie. So, die eerste groot skuif, het 'n skuif gekom van die groep na die individu. Dat die samelewing waar ons leef, doen alles op 'n individuele manier. Groepe het verdwyn. Daarom is die gevare dat ons rugbystadions leeg sal raak. Ons kerke kry swaar want mense wil niks meer in groepe doen nie. Dit gaan oor die individualiteit. Tweede grootste skuif wat gekom het, daar's 'n skuif gewees van die gesag na die rede. Dat mense wil nie meer onder gesag staan nie van 'n EB in die hospitaal nie, nie in die polisie onder 'n rang nie, baie keer kinders in huise nie, maar die moderne gesekulariseerde wêreld wil ook nie onder die gesag van die kerk of die skrif staan nie. En wil alles rasioneel kognitief uitwerk vir hulle self. So het 'n skuif gekom van die rasionele, die gesag na die rasionele. En dan die derde een, daar het 'n groot skuif gekom, vriende, van die tradisie na die hier en die nou. Dat mense wil nie meer lang wag vir goed nie, wil nie meer goed in tradisies doen nie. Mense soek instant gratification, goed moet nou gedoen en nou klaar kry, en ons vervang ook goed die hele tyd. En dit is deel van die wêreld waarin ons leef. Die tweede groot skuif wat gekom het, is dat ons leef in 'n ongelooflike onseker tyd, met dat ons kan nie teruggaan na die verlede toe nie, maar ons toekoms is net so onseker. Jy kan dit op 'n mikrovlak in Suid-Afrika, maar ook 'n makrovlak reg oor die wêreld kan jy dit sien. Mense leef in ongelooflike onsekerheid. En die sosioloë wêreldwyd praat van hierdie tydperk waarin jy leef as 'n collapse presence, 'n ineengestorte hede. En waar daar gesê word dat die enigste norm en waarde waarvan ons mense leef, is die norm of waarde van hedonisme. Met ander woorde, ek vat en ek gryp en verryk myself, die genotsbeginsel, en dan het ons gesien dat mense nihilisties is. Met ander woorde, nihilisme beteken dat jy amper in 'n vakuum leef waar niks meer vir jou saak maak nie. Jy raak oor niks meer opgewonde nie, jy's aan niks geanker nie. Ons leef in nihilisme. Vanoggend wil ek die net bietjie nouer trek na Suid-Afrika toe. Want as 'n derde groot mega skuif of iets waarmee ons te doen het in Suid-Afrika, vriende, wat ons elke dag beleef. En dit is dat ons nasie leef, ons Suid-Afrikaners leef in verwondheid. Met ander woorde, ons is 'n land, vriende, met geweldig baie seer. Met baie eina en met 'n groot stuk frustrasie en verwondheid binne in ons. Ons het 'n geskiedenis, vriende, van hierdie verwondheid. Ons het 'n geskiedenis van goed wat vir ons bitterlik seer gemaak het oor die jare. As ons net vinnig op die tafel kan sit, kom ons dink net gou aan die Boereoorlog van 1899 tot 1902. Vriende, dit is 118 jaar gelede, 118 jaar. Ons sit nog steeds vasgevang in die seer en die pyn van die Boereoorlog en dit wat dit in ons land gedoen het. Ons sukkel nou nog, kom ons sê dit maar vir mekaar, sukkel nou nog om 'n soutie lief te hê. Nou nog is daar mense wat uitstap uit kerke uit, ons kerk, ander kerke, wat fisies uitstap as ons Engelse liedere sing in die kerk. Baie interessant, mense stap nie uit as jy Duits sing of as ons van Mozart se goed hier sing of van daai liedere, maar mense stap uit as jy Engels sing. Dit is baie interessant, nê. Tydens die eerste toets 'n week gelede toe hulle die lelikste volkslied in die wêreld sing, nê. God Save the Queen. Alright, toe hulle daai lied sing, dan sorry sommer met my opinie. Toe hulle daai lied sing, vriende, toe sê ek vir my seun Daniel, toe sê ek seun, ek haat hierdie lied. Weet jy hoekom?
want oupa het baie swaar gekry met hierdie lied. Hy sê, hoekom pappa? Toe sê ek, want hulle het in Windhoek in die Alhambra instapteater, 'n fliek, nee, in die Alhambra, die van julle wat Windhoek ken, het hulle altyd gaan staan dat hulle gaan fliek. En dan moes hulle klomp jong manne net voor die fliek begin, het hulle God Save the Queen gespeel. Dan moes almal op aandag gestaan het, nee. En my pa, hulle was 'n klomp rebelle, hulle het geweier om onder daai lied op aandag te staan. So hulle het gaan lê of sit en dan het hulle gekom met bouncers, hulle uit die fliek uitgegooi. My pa het baie fights gehad met die Engelse omdat hy geweier het. En toe sê ek vir my seun, toe ons op Stellenbosch was en ek vir maties rugby gespeel het, net so voor jy op die veld gaan, dan het hy altyd vir jou gesê, onthou gou ons afrig, jy speel vandag teen Villagers. Is 'n klomp souties, is 'n klomp Engelsmanne en dan herinner hy jou net, en ek hoor hulle doen dit nou nog in die skole, herinner net wat daai ouens in die Boereoorlog aan die vrouens in konsentrasiekampe gedoen het, hy papi, en daar's jy opgesaai, dan gaan jy op daai veld, want jy speel vandag teen die souties. Vriende, dit het 118 jaar gelede gebeur. Ons loop nog steeds met die seer en die pyn binne in ons rond. Baie interessant, ek het in Namibië groot geraak en ons het nie met die Duitsers in Namibië nie. Die Duitsers, ons like hulle coffee shops en hulle musiek en Duitse name in Windhoek se strate en ons het Duits op skool gehad. Niemand het 'n probleem met Duits nie, maar ons het 'n groot probleem met Engels. Kom uit ons verlede in die stikkindheid en die seer. Ons verwondheid, vriende, lê net so diep op 'n tweede punt, op die ryk en arm paradigma in ons land. Ons is die land met die tweede grootste Gini gap of Gini gaping waarvan hulle praat in die hele wêreld. Net lyk my Brasilië is voor ons en Indië kom na ons. Ons is die land met die tweede grootste Gini gap. Dit is die gaping wat daar is tussen ryk en arm in ons land. Ons lewe met die verwondheid daarvan. Ek en Alma gaan kuier eendag by vriende van haar of wat sy nou geken het voor sy my geken het in Pretoria. En ons kom uitgery by hierdie estate. 'n Estate, vriende, waar die pilare van die huise voor op die stoep, dink ek kos soveel soos amper my hele huis. Dit lyk soos kastele as jy daar binne in daai estate ry. Kom ons uitgery en toe ons by die stop kom, na die sekuriteitshek waar jy moet links of regs, toe lê daar voor ons 'n plakkerskamp waar mense in die ongelooflikste armoede leef. Die ongelooflike gaping in ons land tussen ryk en arm, dis die verwondheid in ons land waarmee ons leef. Dan, vriende, slegs 24 jaar gelede het 56 jaar geëindig waarin daar 'n klein minderheid deur geweld en mag en 'n stelsel soos apartheid oor 'n meerderheid regeer het. Vriende, en hierdie mense in ons land was verskillende rasse, kleure en kultuur gewees. Daar was feitelik nog nooit in die land in die wêreld, sê Okkie Grinling vir my, wat sy doktorsgraad in politieke wetenskap gedoen het. Hy sê, daar was eintlik nog nooit 'n land in die wêreld waar die een regering 'n ander regering oorgeneem het en waar daar nie 'n volskaalse burgeroorlog was nie. As ons kyk na Bosnië, die diktatuur in Chili, as ons kyk in Noord en Suid, bietjie 'n ander inslag, maar in Amerika 'n burgeroorlog wat die mense gehad het daar. En in ons land, vriende, het ons nog nooit 'n burgeroorlog gehad nie. Die dag met die verkiesing was daar nie een skoot wat geklap het nie. En Okkie sê vir my dat dit wat ons nou beleef in ons land, die opstande, die afbrand, die baie groot deel daarvan, die siege van die mens, is dat ons nog kwaad is. En dat ons nie 'n burgeroorlog gehad het wat ons uitgewoed het nie. En dat ons in die verwondheid nog leef in Suid-Afrika. En dan, vriende, om nie eers te praat van die pyn en die spanning in ons land rondom grond nie. Rondom regstellende aksie. Rondom kwotastelsels in ons sport. Rondom swak onderwys. En 11 amptelike landstale wat ons iewers vir almal moet 'n spasie skep in ons land. Vriende, ons is 'n verwonde nasie. Ons is seer, ons het baie pyn. Maar vriende, seker een van die grootste pyne en seer is die feit dat ons in afsondering van mekaar leef met geen kennis
van mekaar en van mekaar se pyn en wonde en stereotyperings en veral persepsies tussen wit, bruin en swart nie. Dis seker die grootste verwondheid van ons land. Vriende, want ons weet nie eers hoe seer ons het nie. Ons weet nie eers hoe seer ander mense het nie. Ons weet nie hoe seer het ons mekaar gemaak nie. En ons weet ook nie, vriende, wat ons moet doen met hierdie seer nie. As ons nie weet hoe ons mekaar seer gemaak het nie, hoe kan ons dan vir mekaar vergifnis vra? Daar kan met ander woorde nie belydenis of vergifnis plaasvind nie, as ons nie vir mekaar sê hoe seer ons mekaar gemaak het nie. Vriende, Nelis Jansen van Rensburg is die moderator van ons algemene synode, en hulle het sulke streeksbyeenkomste die moderatuur gehad, waar hulle die hele Wes- en Suid-Kaap deurgegaan het en mense gepraat het. En so 2 weke gelede was hulle in die Parel en vertel hy van hierdie vrou wat hulle die EFF gaan met hulle gaan gesels, hulle het na die Vryheidsfront toe gaan, na die ANC toe gaan, die NG Kerk se afvaardiging het met almal gaan praat oor die toekoms van ons land en die grondkwessie en alles. En hy sê hulle sit op 'n stadium, sit hulle daar en daar's 'n vrou wat so 28, 30 jaar oud is. Kan 'n paar jare ouer of jonger wees. 'n Swart vrou. En hulle begin vir mekaar vertel oor hulle lewe en waar hulle vanaf kom. En sy vertel vir hom van Vosloosrus of Boipatong. En die tyd wat sy daar geleef het. En hy vertel vir haar, maar hy was aan die ander kant. Hy het in die Samels gery. Hy was in die polisie gewees en hy was of in die weermag gewees. En soos vertel sy en sy vertel haar storie vir hom. En sy sê vir hom die een nag het hulle ingekom en daar was 'n opstand gewees, maar sy en haar ma was baie bang en stil geleë in haar huisie en die ouens het ingestorm en haar ma het opgespring van vrees en bangheid en hulle een van die polisiemanne het haar op die grond gegooi of haar geskop of iets in. En sy het begin bloei en sy het toe 'n geboorte gegee aan hierdie dogter wat nou met Nelis praat. En die dogter vertel haar ma is toe na die geboorteproses is haar ma toe oorlede. En sy sê vir 28 jaar het sy met hierdie seer en hierdie goed geleef. En sy sê ek het nog nooit 'n wit man ontmoet wat vir my kon vertel dat ek daar was en vir my jammer sê. En sy sê toe vir hom vandag in Suid-Afrika het my lewe begin. En sy staan op en sy druk hom en hulle hou mekaar vas en sy staan in huil in Nelis se arms. En sy sê vir hom, meneer die moderator, die NG Kerk in ons land het 'n baie groter rol te speel. Julle het 'n naam in hierdie land, jy het 'n groter rol te speel as wat jy ooit sou kon dink. Vriende, ons is so vol van persepsies oor mekaar en weet jy wat? 80% hiervan is nie waar nie. 80% van ons persepsies oor ander mense is nie waar nie, maar onthou, jou persepsie, waar of vals, is jou realiteit. Met ander woorde, ons kom sê dit vanoggend vir mekaar, ons weet nie wat ons nie weet nie. Wat weet ons byvoorbeeld nie, vriende? Dat per capita, as jy in verhouding dit gaan uitwerk, ek weet, ons is net 5 miljoen en die swart en bruin mense in ons land is 45 of 50 miljoen, maar per capita gaan uitwerk. Vriende, is daar meer swart Christene op hierdie stadium in ons land. Ek praat nie van 30 jaar gelede nie. Op hierdie stadium in ons land is waar daar wit Christene is. Is daar 'n beest wat openlik getuig van sy Christendom? Is daar 'n Sia Kolisi wat op die veld hardloop met die kruis op sy verband gemerk? Uitgesproke ouens vir die Here Jesus, want hulle het groot geraak in die townships waar al wat hulle gehaat het was om by mekaar te gekom het op Sondag in groot singstore en die Here te aanbid. Ek was daar, ek het daar oorgeslaap, vriende, met 'n teologiese toer. Ek weet waarvan ek praat. In hierdie land van ons is oneindig baie Christene. Ek nooi hier eendag uit, want ek en my gesin was daar. Ry net op 'n Sondag oor, ry jy net na Zionskerk toe, die VGK kerk, 'n Breinkerk, as sien julle daai kerk sit stampvol elke Sondag. Vriende, ons weet nie wat ons nie weet nie. En tot en met 2018, vriende,
luister mooi, het ons 'n keuse gehad of ons persepsies wil verander of nie. Maar ons het nie vanoggend meer daai luukse nie. Ons gaan mekaar nie verstaan en ons persepsies verander, vriende, as ons mekaar nie gaan begin raakleef nie. En as ons mekaar nie gaan verstaan en ons persepsies gaan uitwis nie, vriende, het ons moet dit vir mekaar sê, het ons nie 'n toekoms in hierdie pragtige land nie. Kan ons eintlik maar 'n volskaalse burgeroorlog verwag. Vriende, en daar is vanoggend net uit die skrif uit net een antwoord. En dit is dat ons aan mekaar se wonde en aan mekaar se wonde sal vat. Jy aan ander, maar ook aan jou eie wonde sal vat, vriende. En ons verwondheid, vriende, in ons verwondheid lê ons genesing. En kom ons sê dit vanoggend vir mekaar, slegs in ons verwondheid, slegs in ons weerloosheid in hierdie land, vriende, lê ons genesing. U weet van die boer wat 3 weke gelede op SABC 2 op die nuus, hulle het hom 'n onderhoud gehad en hy het gepraat, 'n 38-jarige boer, jong ou in die Vrystaat, hulle het 'n makroboerdery. En sy woorde was gewees, hy het gesê, ons het klaar 'n stuk van ons grond, 1/3 van ons grond, het ons omskep en het ons mense gegee, ons eie werkers, kaart en transport wat saam met ons boer op hierdie plaas en wat hulle oeste saam, ek help, hulle help my en ons boer saam. En sy antwoord was, dis die enigste antwoord van ons land. Vriende, die antwoord in ons land se grondkwessie weet ons en die Here lê dit op ons hart. Dit gaan nie lê in om mekaar te dwing en om mekaar te beveg nie. Dit gaan lê dat ons vir mekaar ruimte gaan skep in hierdie land deur Christus Jesus. In elkeen van ons, vriende, moet ons vanoggend vir mekaar sê, is daar 'n Kain en daar's 'n Abel. Jy kan vanoggend self kies of jy aan die Kain en Abel storie, jy weet mos nou die kinders van Adam en Eva, of jy dit letterlik wil neem, dat jy glo daar was 'n mens soos Kain en Abel gewees. Ons kan die hele oggend daar praat, dis nie waar dit gaan nie. Maar wat ek vir julle wil sê, die woord Kain beteken 'n heldhaftige man, dapper man, harde man, oorheersende man, sterk man. Dis wat die woord Kain beteken in Hebreëus. Die woord Abel beteken asemteegie, sagte man, weerlose man, soort van daai nerd op skool, iemand wat nie iemand anders kan skade aan doen nie. En in hierdie verhaal slaan sterk man of weerbarstige man slaan vir asemteegie dood. En as jy dit figuurlik wil verstaan, vriende, sê ons vir mekaar dat elkeen van ons, elke dag as ons opstaan, leef daar 'n Kain en leef daar 'n Abel. Is daar 'n sterk man en 'n asemteegie en jy kies vanoggend. Elke dag as jy opstaan, kies jy wie gaan wen binne in jou. Vriende, die Kains van hierdie land gaan mekaar vernietig en doodmaak. Ons het in hierdie tyd waarin ons leef, het ons dringend, vriende, Abels nodig. Abels wat besef dat om te wen is nie altyd om te wen nie. Abels om te besef dat om te wen is ook soms, vriende, om te help en af te gee en te sê dis ons land, ons moet dit saam laat werk. Om te leef en te laat leef, dit is die Abels wat ons nodig het op hierdie stadium in ons land. Vriende, wat was Thomas se grootste probleem vanoggend? Dis nie die feit dat hy nie in Jesus geglo het of nie geglo dat Jesus opgestaan het nie. Nee, vriende, sy grootste probleem het ons mekaar gesê is dat hy nie sy mede-disippels geglo het nie. Ons is 75% Christen in hierdie land. Vriende, ons is almal lief vir Jesus. Ons lees almal dieselfde Bybel. Maar ons sukkel om mekaar se stories oor Jesus te vertrou en na te luister en lief te hê. So ons is ook soos die Thomas vanoggend. Ons sê ons glo in Christus, maar ons kan net nie in Christus glo deur ander mense se oë wat ook 'n belewenis van Christus in ons land het. Hoekom?
Vriende, want soos Thomas sukkel ons om mekaar en mekaar se stories en integriteit in ons land te glo. Sukkel ons om mekaar se verwondheid raak te sien, vriende. Sukkel ons om in mekaar se wonde te vat. Hoekom? Want die vriende, die meeste Suid-Afrikaners, die meeste en baie van ons ook, is in die eerste plek eers 'n Zulu, of eers 'n Sotho, of eers Afrikaans, of eers swart, of eers wit. Of jou identiteit lê eers in of jy ryk of arm is. ANC of Vryheidsfront of DA. Vriende, jy hoef nooit jou kultuur of tradisies te verloon nie. Maar dit kan en dit mag nooit jou begrens van jou naaste af nie. Christene het nie grense nie. Ons fundamentele identiteit, vriende, en ons wese lê slegs vanoggend in Christus. En dan volgens 'n teks slegs in Christus en in mekaar se wonde. Vriende, daar en daar alleen sal ons mekaar vind in Suid-Afrika. Die vraag is vanoggend, is dit Bybels? O ja. Dit is volgens Christus self al, vriende, al wat ons moet doen. Jy moet jou naaste so lief hê soos jouself. Jy moet jou naaste wat 'n Zulu is, of jou naaste wat ryk of arm is, jy moet jou naaste lief hê soos jy jou eie kultuur, jou eie menswees, jouself het. Jy moet jou naaste se verwondheid, moet jou verwondheid raak. Hoor die woord van die Here vanoggend, vriende. Dit gaan oor Jesus en niks anders nie. Vriende, ons, alle gelowiges in ons land, is die bewys dat Jesus leef. Kom ons sê dit weer vir mekaar, ons en alle gelowiges in ons land is die bewys dat Jesus leef. As ons Suid-Afrika gaan maak werk in die toekoms, vriende, dan gaan mense sien dat die leef gelowig is in hierdie land. Ons wonde wys dit en in ons verwondheid kom ons by mekaar uit. Vriende, ek wil die skool op die spot sit want dit is so 'n ongelooflike storie. Ek ken almal die trauma en die seer en die trane en die koerantberigte en alles waardeur laerskool gimnasium van verlede jaar Mei maand is, die afgelope jaar. En vriende, gaan praat vanoggend met enige onderwyser, gaan praat met die skole, of praat met 'n kind in laerskool, gaan praat met die skoolfamilie, en ons sal vir jou sê, dit is een van die beste plekke waar op laerskool gimnasium nog was, op hierdie stadium, is waar ons nou is. Want die skool was 'n verwonde skool. Die skool kon nie laer gedaal het in terme van die media en dit wat hulle oor die skool gesê het nie. Ons moes dag en nag net stukke by mekaar hou, net die skool laat aangaan. Daar's baie trane en baie seer en baie pyn gewees. En ek sê vir u, dis die beste plek waar 'n skool, 'n land, jou besigheid, jy kan wees, is op jou knieë by die Here. Dis die beste plek. In jou verwondheid sal jy vir God in die oë kyk. Ek wil met 'n baie aktuële storie begin afsluit. Ons ken almal die Ashwin Willem se storie. Ons het almal opinies daaroor gehad. Dit het 'n stuk menswees in jou wakker gemaak, binne in my ook. Ek was eers kwaad en toe dit en baie goed. En die laaste storie wat ek gehoor het van 'n baie naby bron en alles wat gebeur het gesê dat Ashwin het ek gehoor by die bron nou maar partykeer laat aangekom op die stel en partykeer as hulle besig was uitgestap en gaan rook of ek weet nie wat gaan doen het nie, maar 'n breek gevat en dat Naas en Nick Mallet het later moeg geraak want hulle moes harder werk vir dieselfde salaris as wat Ashwin gewerk het. So ek het vir myself gesê, leer bietjie die ou. Verstaan jy, hoekom moet julle so hard werk en hy kan nie? Totdat ek ontdek het, vriende, dat in ons land, ek het dit ontdek deur Nelis Jansen van Hensburg, ons leier en die ou wat baie diep dink oor hierdie goed en elke dag met mense te doen het. Hy het sê dat in ons land werk ons met 3 verskillende stelle reëls.
Ons werk nie met dieselfde reëls nie. So ek en jy wat volgende hier is, weet nie wat ons nie weet nie. Hy sê die een stel reëls waaraan ons land mee gewerk word, is die reël van mag en vrees. Waarmee Jacob Zuma gewerk het. So ek is die magtige ou, ek is in beheer, ek is die leier of ek is die stamhoof of ek is dit en almal onder my moet vrees. So hulle werk met daai ding van mag en vrees. Dan sê hy, werk die gesekulariseerde wêreld, die meeste van ons werk met 'n ander etiese konsep, naamlik reg en verkeerd. Iets is reg en iets is verkeerd. Dis reg as jy betyds op die stel aankom en hard werk en daarvoor betaal word. Dis verkeerd as jy lui wegsteek en nie betyds daar kom en daar werk nie. En dan sê hy, iemand soos Ashwin Williams en baie ander mense in ons land werk met die stel reëls van eer en afbreek. Of honor, jy eer iemand en jy shame iemand. En jy weet dat baie van ons swart mense werk daarmee. Want die swart mense werk so, dat as jy vir hom iets gesê het, en hy verskil van jou, dan gaan hy dit nie vir jou in jou gesig sê nie, want dan eer hy jou nie as sy baas, of as sy oupa, of wat ook al nie. As jy ouer is, of sy baas is, so hy gaan nie vir jou direk sê, hy stem nie saam, of jy kan dit nie so doen nie. En daarom dink ons baie keer, maar van hierdie swart mense steek goed weg, of ons agterlik, of hulle kom nie sterk oor nie, hoekom sê hulle nie vir jou goed in jou gesig nie? Want ons werk met reg en verkeerd, hulle werk met shaming en dan ook om te eer. En dit is na aanleiding van hierdie stel reëls wat Ashwin Williams gesê het, ek kan nie toelaat, ek het hard gewerk om hier te kom dat julle my afbreek nie. En daarom kon hulle mekaar nie verstaan nie, want Naas en Nick werk soos ons met reg en verkeerd. Vriende, wat doen Jesus in Thomas se ongeloof? Hy wys hom, al wat Jesus doen, hy wys hom net sy wonde. Thomas, dit is hoekom ek aarde toe gekom het. Om verwond te word, sodat jy kan leef. En die Bybel sê mos, deur sy wonde is jy genees. Vriende, hy gee nie vir hom 'n krag vertoon, of wyse woorde, of hy doen nie vinnig nog 'n wonderwerk vir Thomas nie. Nee, vriende, hy wys vir Thomas net sy wonde. Vriende, ons gaan nie Suid-Afrika 'n beter plek maak deur vir mekaar ons mooi speelgoed te wys, of ons vir mekaar ons kultuur te wys, of deur mag nie. Nee, ons gaan hierdie land 'n beter plek maak deur ons wonde en weerloosheid aan ander te wys, maar ook om aan ander mense se wonde, se harte, se gedagtes te vat. Iemand in ons groep het aan ons sy seun gevra, dis 'n groep wat Dinsdag aan mekaar kom, het vir sy seun gevra, my seun, hoe kan ek vir jou 'n beter pa wees? Vertel vir pappa, wat se goed doen ek wat foute is en waar maak ek vir jou seer? Geskryf my neer, hoe kan ek vir jou 'n beter pa wees? Hy sê daarna was daar 'n ongelooflike groei en deernis in hulle verhouding. Vriende, miskien moet ons aan ons mede-Suid-Afrikaners gaan vra, hoe het ek as 'n blanke Suid-Afrikaner jou in die verlede seer gemaak? Miskien moet ons begin deur net eers die regte terminologie te gebruik. Vriende, ek hoor dit elke dag en dit maak ek het 'n mense wat praat van blankes en nie blankes, of mense wat praat van kleurlinge, of mense, vriende, dis alles diskriminerende woorde. Kom ons as gemeente begryp net eers die regte woorde. Ons praat net van wit of bruin of swart, want ons almal oor dieselfde kam geskeer. Maar ons sal ook moet gaan, vriende, en vir hulle moet sê hoe hulle ons seer gemaak het en hoe ons mekaar seer gemaak het. En dan is ons nader aan wat ek moet doen, sodat jy my weer vreedsaam en gelukkig kan laat maak en saam met jou kan laat woon. Vriende, kom ons wys ons seer aan ander en kom ons raak in ons land saam gesond. Hierdie is ons land. Ons het een God wat almal aanbid. Mag die Here ons land seën daarmee. Kom ons sit so, dan luister ons na hierdie pragtige seëngebed, terwyl ons so sit en met die Here praat. Here, heilige Here,
Baie dankie Dieter. Vriende, kom ons gaan afsluit. Ek wil net sê dat Attie het weer gevra as daar iemand is wat nog, ons moet die orgel se pype alles afval en dan moet ons dit skoon maak binne en dan weer laat stem, want die orgel raak al hoe valser, so dit gaan ons so R17,000 kos, ongelukkig, maar ons moet dit doen, so ons probeer al hierdie projekte buite ons groot boekrekening omdoen, so as daar enigiemand is wat nog van ons wil bydra, asseblief kan u net vir Attie daar agter kry. Hy sê, jy kan vir hom kom sê, of hy het ook die kaartmasjien daar, as u sommer 'n direkte betaling vir hom wil help maak. Vriende, dan gaan ons afsluit met seënbede vir Afrika, en net na die seën gaan ons die amen saam sing. So as u net so 'n bietjie sal staan vir die amen. Kom ons sluit af. Seën ons Here God, seën Afrika. Laat haar klag tot in die hemel reik. Hoor ons as ons in gebede vra. Seën ons in Afrika. Kinders van Afrika. Daal Here Gees, Heilige Gees.
Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, lei ons, o Heilige Gees, kinders van Afrika, kom sien, Liewe vriende, mag jy deur die Heilige Gees gelei word om in Christus se verwondheid, maar ook in mekaar se verwondheid, Suid-Afrika 'n beter plek te maak. En ons sing almal saam, amen. Gaan ons sommer die eerste vers voor ons van kom Jesus kom. Kom.